Toe die graaf teen haar kop breek en haar een oog soos 'n permantige druiwekorrel oor haar pepstoors pantoffel rol, het sy onthou, sy het vergeet om die agterdeur te sluit. Beseker toe sy haar huisgenoot gaan haal het, langs die broodblik en die boks boerebeskuit, dat het saggies begin reën en die bloed en waterdruppels aan weerskante van die sitkamer ruit, het saggies gekus. Sy het skielik haar seun in Kanada gemis. Nou haar seun, wat nou 'n dokter is, was salig onbewus van die urine en bloed op die plankvloer. In sy eerste wêreld Ethiopië het hy sy dogtertjie goeie nag gesoen. Min het hy geweet, sy vertrek oor see het eintlik meer skade as die moord gedoen. Haar laaste blik met haar laaste oog was op die familieportret. Haar laaste woorde in vals harkoorde was: wat sou gebeur het as Dani saam met my op die plaas agtergebly het? En op die dag van rou was haar vas graf gegrou langs die van haar oorlede man. Daar het 'n dogtertjie gestaan met 'n roos in haar hand vir haar ouma en onbekend in haar. Haar ander hand in die van haar pa. Andrei het gestaar verby die mense daar na die Afrika horison. Hy sal terugkeer na hierdie land met die plaas wat nou behoort aan hom, want die erfporsie was 'n aansienlike som. Die moord was gereël vanuit 'n verre land, 'n man verstik in dubbelskuld. Johannes het sy woord gestand gedoen, 'n klein prys om te betaal, maar net R10,000 en 'n klein bietjie geduld.